Goeiemôre vriende. Vanmôre gaan ons aan met daardie reeksie oor geloof in aksie. Ek wil eerst net vir ons vriende wat verjaar geluk sê. Vandag is daar net twee van hulle. Dis Elise Hyman en Bella Greef. Baie geluk. Geniet julle dag en mag die Vader julle ryklik seën. Vanmôre wil ek lees uit die geskiedenis van Jona. En ons het al gepraat oor hoe verskillende goed ons keer om ons geloof in aksie om te sit in dade. En as ons het nie in dade omsit nie, dan beleef ons ook nie die Here nie, en sien ons ook nie hoe ons geloofsverwagting in vervulling gaan nie. Nou, van dit was bijvoorbeeld gevoel van minderwaardigheid, of dat ek nie goed genoeg is nie, en dat die Here nie vir my sal help nie. So dit is goeders wat ons baie keer kniehalter en keer, dat ons nie uitkom daar waar die Here wil hê ons moet uitkom nie. Maar vanmôre wil ek nou kyk na 'n ander saak, en dit gaan oor wanneer my voorkeure en my wil bots met die van God en ons nie wil gehoorsaam wees nie. En dit was die geval met Jona. Ons lees nou in Jona 1 waar die Here hom stuur. Die woord van die Here het tot Jona seun van Amitai gekom: "Maak klaar, gaan na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is." Maar Jona het klaargemaak en na Tarsis toe gevlug, weg van die Here af. Jona is af Joppe toe, en daar het hy 'n skip gekry wat op vertrek was Tarsis toe. So die Here sê vir hom, gaan na Ninive toe. Jona gaan na Tarsis toe. En so weier hy eintlik om te doen wat die Here hom voorstuur. En nou ken julle die geskiedenis hoe God hom moes stop eintlik, hoe daar op die see storm gekom het, hy in die water gegooi is, die vis hom ingesluk het en later weer uitgespoeg het, en toe het Jona tog na Ninive toe gegaan. En dan kom dit op die punt waar die Here so vir Ninive aanraak dat die hele stad tot inkeer kom. Die koning gee opdrag dat elke persoon, selfs die diere, nie mag eet nie om hulle berou voor God te toon. En dan staan daar in die laaste vers van hoofstuk 3, toe God sien wat hulle doen en hoe hulle bekeer van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp wat hy gesê het hy oor hulle sal bring. Hy het nie die ramp gestuur nie. En dan vers 1 van hoofstuk 4, hieroor was Jona baie ontevrede en het hy baie kwaad geword. Hy het tot die Here gebid en gesê, ach Here, ek het dit geweet toe ek nog in my land was, daarom het ek reg in die begin na Tarsis toe gevlug. Ek het geweet, U is 'n genadige en barmhartige God, lankmoedig en vol liefde. U sien maklik af van die straf wat U aangekondig het. En dan sê hy, laat ek nou maar sterf, Here, want dit is vir my beter om te sterf as om te lewe. En dan sê die Here vir hom, het jy rede om kwaad te wees? Vriende, sien, hierdie volk, hierdie mense van Ninive was baie vyandig teenoor die Israeliete. Hulle het gereeld strooptogte oor hulle gehou, hulle landerye vertrap, alles verniel, hulle besittings weggedra en al hierdie goed. En daarom wou Jona nie hê God moet hulle genadig wees nie, hy wou hê God moet hulle straf. En dis hoekom hy nie die boodskap na hulle toe wou vat nie. Nou wonder ek in ons lewe, hoeveel keer ons eie wil, ons eie voorkeure in die pad staan van dit wat God wil doen. En hoeveel keer ons eintlik bid dat die Here vir ons goed in ons land moet omkeer, en die Here stuur ons om sekere goed te doen, maar ons wil nie dit doen nie, ons wil net hê God moet ons omstandighede verander. En dan sien ons nie hoe God ons gebede beantwoord nie. Want ons gaan nie oor tot gehoorsaamheid nie. Ons weet eintlik miskien wat die Here vir ons sê, ons weet eintlik wat die Here wil hê ons moet doen, maar ons doen dit nie, want ons hart is nie daarin nie. Ons hart is eintlik daar teen, al is dit God se wil. Ai, hoe ver kan die sonde nie vir ons van die Here af wegtrek nie? Hoe nodig het ons nie om ons voor die Here te verootmoedig en te bely, waar ons hart nie is soos die hart van die Here nie, waar ons voorkeure en afkeure maak dat ons aan God ongehoorsaam is, dat ons soos Jona van die Here af wegvlug, omdat ons nie wil doen wat hy sê nie. Die Here wil vir ons leer
om ons geloof in dade om te sit. En wanneer ons dit in dade omsit, in gehoorzaamheid, dan beleef ons die almag van God. Dan beleef ons die antwoord op ons geloof. Maar wanneer ons nie wil luister nie, wanneer ons eers wil sien en dan wil glo, wanneer ons murmureer en kwaad word en allerhande goeders, omdat God het nie doen soos wat ons wil, hy moet het doen nie, dan mis ons die Here. Dan mis ons die betoning van sy almag. Dan mis ons die kracht van die geloof. Mag God ons help, dat ons geloof nie net woorde sal wees nie, maar dat het sal oorgaan tot de daad. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U met ons gesels oor geloof. En geloof, Here, wat beweeg, al sien ons nog nie die antwoord nie. Geloof wat U vertrouw, al lyk die omstandighede hoe donker. Geloof wat nie soek dat dinge moet gebeur soos ek het wil hê nie, maar wat het oorlaat aan U wil en U wysheid. Geloof wat nie my eie wil soek nie, maar oorgee om Godse wil te doen. Help ons, Here, dat ons geloof een levende geloof sal wees, wat ons voete, ons hande, ja, ons monde in beweging sal bring tot U eer, tot verheerliking van U naam en tot die uitbreiding van U koninkryk. Dankie dat U ons ten spuite van al ons swakheid en sonde en ongehoorsaamheid lief het. Ons roep om deel te wees van U groot Godswerk op hierdie aarde. En vergewe ons, Here, waar ons opstandig is daaroor. Lei ons asseblief in hierdie naweek wat voorlê, Here, vir die ouens wat weggaan op vakantie, bewaar hulle asseblief, Vader. Op die pad bewaar hulle huise, bring hulle asseblief veilig terug en mag hierdie vakansietyd sommer 'n nabytyd met U wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Seën vir julle vriende en mooi dag verder. Totsiens.